Doop is meer as net 'n tradisie. Dis 'n simbool van hoe jy verander het. 'n Manier om te wys dat jy jou lewe agtergelaat het en nou 'n nuwe lewe in Christus verkry het. Paulus se woorde, dit is nie meer ek wat lewe nie, is meer as net 'n slagspreuk. Dit is oorgawe. Dit beteken Jesus is nie net deel van my lewe nie, hy is my lewe. Dieselfde Gees wat Petrus en die vroeë kerk gevul het, vul steeds sy mense vandag. Hy is nie gereserveer vir die supergeestelikes nie. Hy is beskikbaar vir elkeen wat gewillig is om hom te ontvang. Ons gaan vandag fokus op 3 belangrike gedagtes. Hierdie gedagtes kan ons lewe vernuwe, 'n doel in die lewe gee en ware vryheid bewerkstellig. Die eerste ding waarna ons gaan kyk is 'n lewe van oorgawe aan Jesus. Paulus skryf die volgende in Galasiërs. Hy sê, ek leef nie meer nie, maar Christus lewe in my. Die lewe wat ek nou op aarde leef, leef ek deur geloof in die Seun van God. Hy wat sy liefde vir my bewys het, deur in my plek te sterf. As ons dit hoor, dan vra ons onsself, hoe reageer ek op so 'n liefdesverklaring van God? Paulus se woorde, dit is nie meer ek wat lewe nie, is meer as net 'n slagspreuk. Dit is oorgawe. Dit beteken, Jesus is nie net deel van my lewe nie, hy is my lewe. Dit bring ons vandag by 'n baie belangrike punt in ons ontdekkingsreis saam met ons verhouding met Jesus. Jesus is nie net 'n redder nie. Jesus is ook ons Here. Die woord Here in die Bybel beteken dat hy die eienaar is. So elke deel van my lewe behoort nou aan hom. Ons leef saam met hom, maar ons leef ook vir hom. Wanneer ons Jesus kies, dan lê ons eie regte, ons selfsugtige begeertes, ons ou self neer en ons laat toe dat Jesus in en deur ons kom leef. Ons word uitgedaag deur Paulus om anders te dink oor onsself. Die Christelike lewe gaan nie oor om heeltyd beter te wees nie. Dit gaan oor 'n lewe van oorgawe aan Jesus. Dit gaan ook nie daaroor om harder te probeer nie. Dit gaan oor jouself neerlê en Jesus as Heer van jou lewe te verklaar. Today is a very important day in our discussion because we introduce the idea that Jesus is not just our Savior, Jesus is also my Lord. It's a big word in the Bible and it means owner. The implication then is, as Paul has discovered and as I have discovered, is that we see ourselves and every part of our lives as though we are living with Him, but we are also living for Him. That means that every decision about what we do and also how we do it is measured with the following question: would this please the Lord? Today is a massive day of surrender. It's a day to say, Lord, I want to allow you to be the pillar of my life. Die tweede gedagte waarna ons kyk is die doop. Doop is 'n sigbare teken van 'n innerlike verandering. Paulus skryf verder in sy brief aan die Romeine. Deur die doop is ons saam met hom begrawe as mense wat deel in sy dood. En nou kan ons, net soos Christus wat deur 'n heerlike magsdaad van die Vader opgewek is, ook 'n totaal nuwe lewe leef. Doop is meer as net 'n tradisie. Dis 'n simbool van hoe jy verander het. 'n Manier om te wys dat jy jou lewe agtergelaat het en nou 'n nuwe lewe in Christus verkry het. As ons gedoop word, sê ons, ek behoort aan Jesus. Ek leef in hom, deur hom en vir hom. Dis soos 'n trouring, 'n sigbare teken van 'n verbintenis wat ek met God gemaak het. Doop red ons nie, maar dit wys vir die wêreld dat ons gered is. Toe Jesus gedoop is, het die Vader verklaar, jy is my geliefde seun. Dit het sy identiteit vasgemaak en so maak die doop ook ons identiteit vas as kind van God. Most of the new disciples in the book of Acts immediately got baptized. It's a very simple action if you want to consider it and you also want to say, I'm going to follow Jesus, I'm going to be a disciple. So if I want to get baptized, what's going to happen? Basically, a mature Christian would take you, gather a couple of friends and family, or maybe gather some people from the church, and take you to submerge you underwater
and bring you up again and do all of that in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. That's exactly what we see in Matthew 28. But baptism actually has got a very rich meaning to it. There's a spiritual reality that is expressed in this practical action. Here's the spiritual reality from the book of Romans, chapter 6, verse 3. Do you not know that all of us were baptized into Christ Jesus? And then it gives us some dimension to what that means. We were baptized into his death. We were buried with him through baptism, so that just as Jesus was raised from the dead to the glory of the Father, we too are raised to a new life. This is a spiritual reality for everybody who believes in Jesus. Believers believing that he died, but we died with him. Believers believing that he was raised from the dead, and that we, raised to a new life, now say also that we want to be baptized as a visible declaration of this invisible reality. Die derde gedagte waarna ons gaan kyk is die Heilige Gees en hoe hy ons die krag gee om hierdie nuwe lewe in Christus te leef. Op ons reis so ver het ons kennis gemaak met die Vader en die Seun. Maar daar is 'n derde deel van die Godheid, iemand net so goddelik, net so kragtig en net so persoonlik. Hy word die Heilige Gees genoem. Hy is die teenwoordigheid van God, beloof deur Jesus self, gegee om ons geloof werklik en lewendig te maak. Voordat Jesus teruggekeer het hemel toe, sê hy iets wat amper onmoontlik klink. Hy sê dit is beter vir ons dat hy gaan. Hoe kan dit vir ons beter wees dat hy gaan? Want as hy gaan, dan sal die Heilige Gees kom, nie net om by ons te wees nie, maar om binne in ons te woon, om ons naaste metgesel en sterkste bron van krag te wees. Jesus het ons nie alleen gelos om hierdie lewe self te probeer leef nie. Hy het vir ons 'n helper, 'n gids, 'n onderwyser en 'n bron van krag gegee. Dit is die persoon van die Heilige Gees. As 'n volgeling van Jesus is dit die beste vir jou om onder die leierskap en invloed van die Heilige Gees te leef. Presies soos wat Jesus gedoen het. Wat gebeur wanneer ons gevul word met die Heilige Gees? Die Heilige Gees bring nie net troos of leiding nie. Hy gee ons as gewone mense krag om dapper te wees en as sy getuies 'n verskil te maak. Hoor wat sê Handelinge 1 oor hierdie situasie. Maar wanneer die Heilige Gees oor julle kom, sal julle krag ontvang en oral mense eerstehands van my vertel. Dieselfde Gees wat Petrus met vrymoedigheid gevul het en leiding aan die disippels gegee het, is nou vandag vir ons beskikbaar. Ja, vir jou ook. Ons glo nie net in die Heilige Gees nie, ons leef saam met hom en deur hom. Die Heilige Gees gee ons die vermoë om te vergewe wat onvergeeflik voel, ander op selfopofferende maniere lief te hê en met vrymoedigheid te praat. It is clear from the scriptures that Jesus needed the Holy Spirit for almost everything that he did. Well, if he needed the Holy Spirit, then it should be obvious that we need him too, and that he would do the same for us. So Jesus made this promise in the book of Acts chapter 1 verse 8, and he said, "You will receive power when the Holy Spirit has come upon you, and then you will be my witnesses in various places." So as we consider that promise today, we see that the people in the first church were praying together in the book of Acts chapter 2, and then they were filled with the Holy Spirit, just as Jesus promised. What's amazing about this is that somebody like Simon Peter was the disciple who denied Jesus 3 times in public because he feared for his own life. So how is it now possible 50 days later, after the Holy Spirit filled his life, that Peter stood up in front of thousands of people and then he spoke an incredible sermon which ended with these words in verse 38. "Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit, because this promise belongs to you, your children,
to everyone who's far off, and to all whom the Lord our God will call to himself. I mean, that makes me feel included in that promise. And I remember that I had exactly the same experience. I was praying and saying, Lord, I want the fullness of this promise exactly the same way that people had it in the book of Acts in chapter 2. So that's why our encouragement to you today is to simply start asking your Father in heaven to fill you with the fullness of His Spirit. Dieselfde Gees wat Petrus en die vroeë kerk gevul het, vul steeds sy mense vandag. Hy is nie gereserveer vir die supergeestelikes nie. Hy is beskikbaar vir elkeen wat gewillig is om hom te ontvang. Dit beteken hy is met jou in jou familie, jou werkplek, jou stryd en jou daaglikse besluite. Hierdie week word ons genooi na 'n nuwe manier van lewe. Nie deur harder te probeer nie, maar deur jouself oor te gee. Nie deur godsdienstige reëls te volg nie, maar deur 'n lewe wat aan die Heilige Gees oorgegee is. Christus leef in ons. Ons wandel in 'n nuwe lewe en ons is gevul met sy Gees.